Goeiedag. Baie welkom by die tuisuitsending van die eredienst van die gereformeerde kerk Groblersdal vir Sondag die 11de Julie 2021. Kom ons bid dat die Here ons in hierdie heilige ontmoeting sal seën. Ons hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaak het en wat getrou bly tot in ewigheid. Ons bid dat U ons sal seën en dat U ons sal voed met die woorde van die lewe. Om Jesus ontwil. Amen. Kom ons sing nou die 4de en die 5de verse van Psalm 48 hartlik saam. Geliefdes in die Here werk deur sy gees geloof in ons harte. Kom ons bely nou hierdie dierbare geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Die Here het vir ons sy wet gegee sodat ons kan weet hoe ons as sy gelowige kinders moet lewe. Kom ons luister nou daarna. Toe het God al hierdie woorde gespreek. Ek is die Here, jou God, wat jou uit Egipte land, uit die slawehuis, uitgelei het. Jy mag naas my nie ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n gesneede beeld maak nie.
enige afbeelding van wat in die hemelruim daarboe, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag nie voor hulle in aanbidding buig nie, en jy mag hulle nie dien nie, want ek, die Heere, jou God, is 'n besitlike God, wat kinders laat boet vir die sondeskuld van hulle ouers, selfs die derde en vierde geslag van hulle wat my verwerp. Maar troue liefde bewys aan duisende, aan hulle wat my liefhet en my gebooie nakom. Jy mag die naam van die Heere jou God nie misbruik nie, want die Heere sal hulle wat sy naam misbruik nie ongestraf laat nie. Gedenk die Sabbatdag deur dit heilig te hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is 'n Sabbat ter ere van die Heere jou God. Jy mag geen werk doen nie, nie jy en jou seun en jou dogter, of jou slaaf en slavin, jou diere en jou vreemdeling wat by jou is nie. Want in 6 dae het die Heere die hemel en die aarde en die see gemaak en alles wat daarin is. Maar op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Heere die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Behandel jou vader en jou moeder met eerbied, sodat jy lank kan leef op die grond wat die Heere jou God vir jou gaan gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreuk pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuig teen jou naaste nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. Ook nie sy slawe of slavinne, sy beeste en donkies nie, enige iets wat aan jou naaste behoort nie. Ons Heere Jesus vat die eis van die wet saam in die liefdesgebod. Jy moet die Heere jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die belangrikste en eerste gebod. En die tweede wat hieraan gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Op hierdie twee gebooie berus die hele wet en die profete. Kom ons antwoord nou die Heere op sy wet en sing die eerste twee verse van Psalm 1 saam.
Geliefdes, kom ons bid nou saam. Ons kom na U Vader troon, O God van genade, van waarheid, van liefde. U is ewig en almagtig. Ook is U een God van geregtigheid. En ons erken en bely voor U en voor die hele wereld, dat net U God is. Dat net U alles beskik en beheer en bestuur. Dat die hele aarde, die heelal en die volheid daarvan aan U behoort en aan niks en niemand anders nie. Ons erken en bely dat het nie die mens is wat sake op aarde dikteer nie, maar U is in volle bevel, in volle beheer. En ook stel ons ons vaste vertroue in U, omdat ons weet dat dit wat U sê, dit wat U doen, dit wat U deurvoer, bevat geen foute nie. Daar is niks wat onduidelik is nie. Daar is niks wat agterwee bly nie, daar is niks wat nie raak gesien word nie. Ons kan maar alleen buig en aan U ons dankbaarheid bring dat ons in Jesus Christus, die Seun van U liefde, wat U ter wille van ons skuldig gemaak het en in die dood oorgegee het, dat U ons in en deur hom aansien. Ons dank U dat U ons deur U Gees lei. Ons dank U vir U woord wat die finale sê in ons lewens het. Ons buig voor U en ons bring aan U al die lof, die hulde, die eer. Want ons as mense is niks nie, soos 'n stoffie aan 'n weegskaal. Terwyl U die een en al is van alles wat U gemaak het, U is die een wat van ewigheid tot ewigheid daar is en daar bly. Ons dankie dat ons die voorreg het om ons aardse elende en bekommernisse en hartseer na U toe te bring. U wat ons ken, ons harte, ons gedagtes, ons lewens. U weet hoe kwesbaar ons is. U weet hoe dat ons veral in die tyd waarin ons nou leef, werklik onsself aan U moet oorgee as lewende en heilige offers wat vir U aanneemlik is. Want wie is daar onder ons wat op hierdie oomblik ons lewe seker is? Daar is soveel mense wat daagliks siek word, wat daagliks doodgaan. Daar is soveel families wat geraak word. Partykeer is dit nie maar net in 'n familie nie, maar selfs ook in 'n gesin waar 2 of 3 mense alreeds gesterf het. Ons weet dat U die pestsiekte van COVID gestuur het om vir ons te sê dat ons nie beheer het oor ons lewens nie, dat ons moet erken en bely dat net U God is, dat ons moet lewe soos U dit wil, nie soos ons wil nie. Ja, U het dit gestuur om vir ons te sê, Jesus Christus, U Seun, kom, en op daardie groot en heerlike en deurlugtige dag sal elkeen rekenskap gee van wat ons gedoen het, of dit goed was of kwaad. En daarom lei U ons vanoggend vanuit U woord om na te dink oor ons lewe, na te dink oor die dag van ons dood. Daarom pleit ons by U, wees ons genadig sodat ons reg sal dink en reg sal doen. Vertroos ons in ons hartseer, staan ons by in ons magteloosheid.
Ons bid vir almal wat al so swaar gekry het, mense wat steeds swaar kry. Ons dink vooral aan al ons lidmate wat al die COVID-virus gekry het en wat tans ook siek is en ook tans gehospitaliseer word. Ons dra hulle een en almal aan u op. Wees so met al u kinders in soveel kerke oor die hele wêreld. Help ons om in hierdie tyd des te meer te besef dat sonder u kan ons niks doen nie. Sonder u is ons niks nie. Ons vra dit alles om Jesus Christus ontwil. Amen. Broeders en susters, vanoggend lees ons uit Markus 8 vers 34 tot 38. Nadat Jesus die skare saam met sy disippels nader geroep het, het hy vir hulle gesê: "As iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën, sy kruis opneem en my volg. Want wie sy lewe wil red, sal dit verloor. Maar wie sy lewe ter wille van my en die evangelie verloor, sal dit red. Wat baat dit 'n mens immers as hy die hele wêreld as wins bekom, maar sy lewe verloor? Wat sal 'n mens gee as losprys vir sy lewe? Want wie hom vir my en my woorde skaam in hierdie owerspelige en sondige geslag, vir hom sal die seun van die mens hom skaam, wanneer hy in die heerlikheid van sy Vader kom, saam met die heilige engele." In besonder konfronteer die Here elkeen van ons vanoggend met die vraag in vers 37: wat sal 'n mens gee as losprys vir sy lewe? Geliefdes in ons Here Jesus Christus, is jy gereed om te sterf? Dit is die vraag waarmee Jesus ons in hierdie gedeelte wat ons saam gelees het, konfronteer. Wat sal die mens gee as losprys vir sy lewe? Wat is jy bereid om op te offer, sodat jy nie op hierdie stadium sterf nie? Miskien klink dit, geliefdes in die Here, asof mens dalk eerder hierdie vraag moet vra vir mense wat 'n owerspelige en 'n sondige geslag is, mense wat buite die kerk is, mense wat opsigtelik niks met die Here te doen wil hê nie. Maar wanneer die Here Jesus hierdie vraag vra, praat hy met sy verbondskinders uit die Ou Testamentiese bedeling, die Jode van sy tyd, die uitverkore volk van die Here van daardie tyd. En hy vra vir hulle, wat is hulle bereid om te gee as losprys vir hulle lewe? Hierdie vraag is ook verder glad nie onvanpas nie. Ons weet dat die Hebreërs skrywer in Hebreërs 3 en 4 drie keer die uitdrukking gebruik: vandag as jy die stem van die Here hoor, moenie jou hart verhard nie. Hierdie aanhaling kom uit Psalm 95. Waar die Here destyds al met sy Ou Testamentiese volk gepraat het en vir hulle gesê het, daar het baie doodsbeendere in die woestyn agtergebly tydens die woestynreis, omdat mense nie hulle wou bekeer nie. Hulle wou nie gereed maak vir die ewigheid nie. Hulle was nie gereed om te sterf nie. Wanneer Paulus sy tweede brief aan die Korintiërs skryf, dan skryf hy aan gelowige mense. En in 2 Korintiërs 5 vers 20 skryf Paulus hierdie pleitrede. En hy sê: "Ons pleit by julle om Christus wil word met God versoen."
Is jy gereed om te sterwe? Wat is daar wat jy dalk bereid sou wees om op te offer, sodat jy nie nou sterf nie? En daar is niemand onder ons nie, broeders en susters, wat kan sê dat ons nie in die komende tyd sal sterf nie. Trouwens, daar is nooit 'n moment hier op die aarde wanneer 'n mens kan sê dat hy of sy nie gou sal sterf nie. As daar een ding is wat waar is, dan is dit dit, dat ons die dag van môre nie seker van is nie. Dat ons lewe in die hand van die Here is. En of 'n mens nou die COVID virus opdoen en dalk daarvan sterf, of as gevolg van 'n hartaanval, 'n motorongeluk, 'n ander siekte, 'n plaasmoord of wat dit ook al mag wees, en of dit is dat ons Here Jesus enige oomblik kan kom, ons moet dit deurdink, elkeen vir onsself, dat 'n mens gereed moet wees om die Here te ontmoet. Ons Here Jesus vra hierdie vraag: wat sal 'n mens gee as losprys vir sy lewe? Wat maak 'n mens om net op 'n manier tog seker te maak dat jy nie onverwags of onvoorbereid sterf nie? Broeders en susters, ons koop karre wat al hoe veiliger is. Ons neem vir ons behoorlike versekering uit. Nou in hierdie COVID-tyd gryp ons na allerhande strooihalms. En ons pas ook die dinge toe wat vir ons kan help teen die COVID-virus. Ons smeer Ivermectin, ons gaan kry die inenting. Maar al hierdie dinge kan ons nie van die dood vrywaar nie. Wat bedoel die Here Jesus as hy hierdie vraag vra? Wat sal 'n mens gee as losprys vir sy siel? Jesus praat hier met 'n klomp mense vir wie hy saam met sy disippels bymekaar roep. En dan sê hy vir hulle dat 'n mens moet weet dat jy gaan sterwe. Ons gaan almal sterwe. Psalm 89 sê dit vir ons. Wie leef daar wat die dood nie eenmaal sal aanskou nie? Maar nou vra Jesus vir hulle, waarmee sal hulle graag hulle dood wil uitstel, as hulle meen dat hulle nog nie gereed is om te sterf nie? Dit, geliefdes in die Here, vat ons elkeen eintlik hier in ons diepste binnekant vas. Want kom ons wees maar baie eerlik met onsself. Daar is min van ons wat gereed is om nou te sterwe. Wanneer is mens gereed om te sterf? Jesus draai hieroor geen doekies om nie. Hy sê dit vir ons baie duidelik in hierdie gedeelte, dat 'n mens jou kruis moet opneem, jouself moet verloën en hom moet volg. Het jy al bietjie daaraan gedink, wat beteken dit om jouself te verloën? Ons weet dat Petrus eenmaal vir Jesus verloën het. 3 keer het hy gesê, ek ken daardie man nie. Weet jy wat dit beteken om jouself te verloën? Dit beteken om te ontken dat jy belangrik is. Om as ware te ontken
dat jy is, om te ontken dat jy enigszins van belang is, dat jou bestaan enigszins geregverdig kan word. Hoe kan een mens jouself ontken, jouself verloon? En toch is dit wat Jezus vraagt. Hij leidt ons verder in ons denken, wanneer hij die vraag vraagt: wat baat het een mens dat jij die hele wereld als winst verkrijgt, maar aan jouw ziel schade leidt, die eeuwige verderf ingaan? Kom eens denk mooi daarover. Wanneer verloon een mens jouself en wanneer verloon een mens jouself niet? Wanneer een mens jouself niet verloon nie, dan betekent dit dat jij jouw leven hier op die aarde als uiterst waardevol en kostbaar acht, zoveel so, dat jij moet zweet, moet inzet, jouw best moet doen om te zorgen dat jij die meeste krijgt uit jouw leven op hier die aarde. Dat jij die meeste krijgt en die meeste doen met dit wat jij hier op die aarde het en kan verkry. En so is dit dat mensen die Heere verloon, as het ware die bestaan van die Heere ontken, maar al wat in hulle eie oë belangrijk is, is hulle self. En dan gaan dit niet net oor aardse skatte nie, dit gaan daaroor dat een mens jou wil hê, dat jij wil hê wat jij wil hê, dat jij niet beperkt moet wees in dit wat jij voor jouself geniet. En so is daar baie mense wat dan eindelijk hulle levens so rondom hulle self laat centreer, dat die skielike dood wat op een mens kan kom, eindelijk een uiters onaangename verrassing teweegbring. U ken die gelijkenis ook wat Jezus vertel het oor die ryk man, wat elke dag, wanneer hij bij zijn huis aangekom het, smalend neergekyk het op die arme bedelaar Lazarus, wat maar tevreden moet wees met die krummelkies wat hij van zijn tafel, die rijkmanse tafel af kon kry. Maar die uiteinde hiervan, Lazarus, wat beteken God help, wat aan God vastgehou het, en die eeuwige heerlijkheid gesmaak het, terwijl die rijkman, vir wie net hy belangrijk was in sy leven, eenmaal vanuit die hel geroep het, dat daar toch net vir hom verlichting mag kom in die verskriklike brandpijn van die Here se oordeel. Het jy al jouself verloon? Jezus verduidelik hierdie baie belangrike saak vir ons nog verder, wanneer hy sê, dat elkeen wat hom in hierdie wereld vir Jezus en sy woorde skaam, vir hom sal hy homself voor sy Vader in die hemel skaam, wanneer hy met sy heilige engele kom, om die finale oordeel dan te laat plaasvind, die skape en die bokke, die gelowiges en die ongelowiges van mekaar te skei. Maar luister mooi wat Jezus in vers 38 sê. Ons leven in een overspelige en sondige wereld. Wat bedoel hier die uitdrukking? Ons leven in een wereld waar dit werkelijk lyk asof daar baie min mense is wat werkelijk in Jezus Christus glo. Want wat gebeur in hierdie wereld waarin ons leef? En nou kan ons maar dink oor ons land, oor ons provincie, oor ons dorp,
oor ons omgeving, net soos wat ons oor die hele wêreld dink. Sonde neem hand oor hand toe. Mense maak toenemend net wat hulle wil. Mense leef toenemend asof God nie bestaan nie, asof hy nie daar is nie, asof hy nie die finale sê het oor die lewe van elke mens op die aarde nie. Mense leef toenemend deur hulle rug op die Here en sy woord te draai, deur eintlik te leef asof hulle sal besluit hoe hulle leef en wat vir hulle goed is en wat nie vir hulle goed is nie. Hulle sal besluit watter maatstawwe hulle in hulle lewens toepas of nie. En met hartseer moet elkeen van ons ook maar erken, broeders en susters, dat dit nie help dat ons kyk na mense daar ver, wanneer ons dink oor mense wat overspelig en sondig is nie. Overspelig beteken dat hulle ander, agter ander gode of selfs hulle self aan hoereer. Ons hoef nie baie ver te kyk nie. Want Jesus gebruik die uitdrukking hier, dat wie hom of haar skaam vir Jesus en sy woord, vir hom sal hy hulle ook skaam. Wat maak ons in hierdie wêreld waarin ons leef? Mense leef deesdae eintlik taamlik onbetrokke. Om dit miskien in 'n voorbeeld uit te druk, 'n mens sien mense wat steel of vloek of korrupsie pleeg, wat omkoopgeld gee. 'N mens sien mense wat ook lewe ten opsigte van die teenoorgestelde geslag net soos wat hulle wil. Mense wat nie meer wil trou nie. Mense wat nie meer wil leef soos die Here wil nie, maar rond en bond rondslaap. Mense wat werklik dit wat ons Here in sy woord sê, openlik verag. En wat doen ons daaraan? Ons maak partykeer so, geliefdes in die Here, dat ons sê, ag, laat hulle maar maak wat hulle wil. Ek weet van beter, ek sal nie so of sus maak nie. Maar dis nie wat die Here van ons vra nie. Jesus sê vir ons baie duidelik in hierdie gedeelte, dat wanneer ons onsself moet verloon, moet ons ons kruis opneem en vir Jesus volg. Om jou kruis op te neem beteken dat jy 'n swaar las moet dra. Onthou dat Jesus op 'n stadium terwyl hy besig was om sy kruis te dra van die tempelterrein af na Golgotha toe, nie meer kon nie. Die kruis was vir hom te swaar. En hy sê ons moet ons kruis opneem en hom volg. Om jou kruis op te neem beteken dat jy die swaar moet doen, van die Here en sy woord moet verkondig binne hierdie overspelige en sondige wêreld waarin ons leef. Dis om Jesus te volg. Ons kan nie net stil bly oor ons God, Vader, Seun en Heilige Gees, wat heers en regeer oor almal, wat alles in sy hande het, wat moet elke mens kan maak net wat hy wil nie. Wat moet ons kan maak net wat hy wil nie. Is jy gereed om te sterf? Is jy gereed vir die oomblik van jou dood? Of dink jy dalk om op verskillende maniere jou dood te probeer uitstel, of dalk heeltemal te sy stap? Dit is natuurlik die mikpunt van die mens van die oudste geslagte af.
Mense dink aan allerhande maniere om nie dood te gaan nie. Is jy gereed om ook byvoorbeeld COVID te kry en dalk baie siek te word of dalk te sterwe? Is jy gereed om enige tyd van jou lewe, hierdie aardse lewe te verlaat? As daar by jou nog enigszins 'n huiwering is om met jou hele hart ja te sê, beteken dit dat jy nog nie jouself verloon het nie. Dat jy nog belangrik is in jou eie oë. So twee hoofstukke verder in Markus 10 lees ons dit baie duidelik vers 45 dat ons Here Jesus gesê het hy is op pad om homself te gee as losprys vir ons lewe. Dit is hoekom hy na die aarde gekom het. Op pad na die kruis op Golgotha sê hy in hierdie gedeelte vir ons, jy het niks om te gee as losprys vir jou lewe nie. Maar hy wil jou losprys wees. Hy is geneem deur die pad van gevangeneming, verhoor, bespotting, lastering, verloning, om uiteindelik as skuldige, as die een wat my skuld en jou skuld van ons eie belangrikheid, daar aan die kruis op Golgotha te dra. God se volle gloed van toorn oor ons eie willigheid, ons eie grootheid, ons eie belang, daar te dra aan die kruis op Golgotha, sodat ons nie meer bang hoef te wees vir die dood nie. Sodat ons onsself aan hom kan oorgee, hy wat ons losprys is, en in vrede met God kan leef, bereid om enige oomblik ons aardse lewenseinde in te gaan. Nee, dit is nie 'n ontydige oproep nie. Dit is nie 'n oproep net vir goddelose mense daar ver nie, maar 'n dringende oproep vir elkeen van ons wat sê dat ons Christene is. Kom ons kyk na die erns van ons verhouding met Jesus Christus. Kom ons weeg weer wat eintlik vir ons belangrik is in hierdie lewe. Kom ons gaan oordeel baie noukeurig of ons nie dalk nog te belangrik is in ons eie oë nie. Kom ons gaan kyk of ons werklik onsself verloon. Ons Here Jesus Christus aanhang met ons hele hart en siel. Kom ons gaan kyk mooi of ons die kruis dra van 'n lewe waarin ons nie alleen onsself aan die Here oorgee elke dag nie, maar 'n lewe waarin ons ook onomwonde getuig en vertel van hoe belangrik, hoe lewensbelangrik dit is om te hoor en te doen wat die Here vir ons in sy woord sê. Dan sal ons nie bang wees om te sterf nie. Amen. Kom ons bid nou saam. O Here, U wat
oor alles heers, wat ons as mense elke een gemaak het, kunstig geweef het in die skote van ons moeders. U, wat die hele wereld in u hande hou en kan maak daarmee wat u wil. U wat elke een van ons se lewe in u hand hou en ook daarmee kan maak net wat u wil. Ons buig vandag voor u en ons smeek, wees ons as sondaars genadig. Help ons en lei ons deur u gees om elke dag al minder te word, sodat u al meer sal word. Om onsself te verloon, ons kruis op te neem en te volg op elke moontlike pad wat u seun ons deur u woord oplei. Ons bid dat u ons daagliks sal laat nadink oor wat regtig en eintlik belangrik is in hierdie lewe. En dat u in die tyd waarin ons is vir ons sal lei deur u gees om met al meer erns elke dag te werk aan ons verhouding met Jesus Christus die Here. Ons vra dit in sy naam alleen. Amen. Kom ons sing nou uit Psalm 66 vers 2 en vers 7. Kom ons bid nou dat die Here ons sal seën. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees altyd met ons almal wees en bly. Amen. Broeders en susters, daar is heel wat van ons lidmate wat al siek geword het met die COVID-19. Ons is die Here so dankbaar vir almal wat al besig is om te herstel en reeds herstel het,
maar ons denk in ons gebede aan een hele paar wat nog by die huis is en wat baie siek is en wat medikasie thuis ontvang, ons dra hulle allemaal aan die Here op. Daar is ook lidmate wat familie alreeds verloor het aan COVID. Ons denk ook aan hulle dat die Here vertroosting en genade deur sy gees sal gee in hierdie moeilike tyd. Gister is ook Lizzie van Sail in die hospitaal opgeneem, nie so seer as gevolg van COVID nie, maar as gevolg van die complicaties wat COVID vir haar kan meebring. Ons denk in besonder aan haar wat in die hospitaal is nou, en ook Chris wat positief getoets het, en ons dra hulle ook so aan die Here op. Broeders en susters, kom ons bid ernstig en onvermoeid, dat die Here ons genadig sal wees en genadig sal bly, en dat die Here elkeen sal vertroos en bemoedig en versterk in hierdie moeilike tyd waarin ons lewe. Dan wil ons ook graag die lidmate wat hierdie week verjaar hartlik geluk wens. Woensdag die 14de verjaar Lenet Kutsie en donderdag die 15de Francis McLaren. Baie geluk met die verjaarsdag, ryke seën van die Here toegebid. Baie dankie.